julle en welkom by Beleef Kids. Vandag gaan ons na 'n Bybelstorie kyk oor 'n seun met die naam Josef. Josef se pa was baie lief vir hom. Hy was eintlik so bietjie sy favourite en hy het vir hom 'n spesiale kleed gegee. Dit was nie sommer net 'n gewone klere nie, dit was 'n baie spesiale baadjie wat hy vir hom gegee het. Het jy dalk al 'n baadjie of 'n trui gehad wat vir jou baie spesiaal was en toe hy te klein raak, toe jy baie kwaad? Het jy dalk so 'n baadjie? OK. Josef se broers, hy het baie boeties gehad. Hulle het nie daarvan gehou nie. Hulle het jaloers geraak. Hulle het nie gehou daarvan dat Josef spesiale aandag en behandeling kry nie. Ek dink dit was dalk 'n bietjie unfair. En weet julle wat? Soms doen mense lelike dinge wanneer hulle jaloers is. Was jy al ooit jaloers? Onthou jy hoe dit gevoel het in jou hart? Maar vandag gaan ons iets baie belangrik leer. Selfs wanneer mense lelik optree, is God nog steeds by jou. Josef se storie het nie maklik begin nie, maar God was besig om vir Josef voor te berei vir iets baie groter. So, vandag se storie kom uit Genesis 50 vers 20. Dit sê, julle het kwaad teen my beplan, maar God het dit ten goeie gebruik. God kan dieselfde doen vir jou. Miskien is daar goeders wat nie vir jou lekker is nie, maar God kan daai dinge gebruik om iets mooi daaruit te kry. Kom ons kyk nou mooi na hierdie video en probeer raak sien wat met Josef gebeur het en hoe sy storie begin het. Kyk gou saam. Stories of the Bible. Joseph's coat. This is Joseph. Hey! Joseph was the son of Israel, also called Jacob, and Rachel. Israel loved Joseph more than all his other sons. In fact, he made Joseph a coat of many colors to show him how much he loved him. When Joseph's brothers saw this, they hated Joseph. One night, Joseph had a dream. Joseph told his brothers, "Listen to the dream I had. We were tying up bundles of grain out in the field. Suddenly, my bundle stood up straight. Your bundles gathered around my bundle and bowed down to it." This made his brothers hate Joseph even more, and they said, "Will you really rule over us?" Then Joseph had another dream, and he told his brothers and his father, "I had another dream. This time the sun and moon and 11 stars were bowing down to me." This time Israel heard the dream and rebuked Joseph, saying, "Will we really come and bow down to the ground in front of you?" The brothers were jealous of Joseph. Israel, however, decided to think about what Joseph had said. One day, Joseph's brothers were working when they saw Joseph coming to meet them. One of his brothers said, "Here comes that dreamer. Come, let's kill him. Then we'll see whether his dreams will come true." Joseph's brother Reuben wanted to save Joseph, so he said, "Let us not take his life. Throw him into this empty well here in the desert." Yeah! So when Joseph came to his brothers, Hey! they attacked him. Yeah! They took the coat their father had given Joseph and threw him into the well. Then they saw a group of men from Midian coming toward them. Judah thought it would be a good idea to sell Joseph to these men. So the brothers sold Joseph to the traders for 20 shekels. The brothers then took the coat of many colors back to their father and made him think that Joseph had been killed. Israel wept for his beloved son. Meanwhile, Joseph was taken as a slave to Egypt to work in the house of a man named Potiphar, one of Pharaoh's officials and the captain of the guard. Joseph's story was only just beginning. Sjoe, maatjies, Josef se storie het eintlik baie hartseer begin, nê? Sy pa het vir hom hierdie spesiale kleed gegee, maar sy broers was baie jaloers. Dit het hulle jaloers en kwaad gemaak.
Hulle was baie lelik met hom en hulle het hom seer gemaak en toe verkoop hulle hom. Dink jy sal jou boetie of sussie kan verkoop? Miskien as jy kwaad is, maar dan sal jy later spyt wees. Dit was nie reg nie, hulle moes dit nie gedoen het nie. Maar hier is wat ons moet onthou. God was nog steeds by Josef. Al het dit met hom sleg gegaan. Kan jy saam met my gou sê, God is by Josef? Sê gou, God is by Josef. Mooi so julle, en weet julle wat? God is ook by jou. Soms gebeur dinge waarvan ons nie hou nie, of wat nie vir ons lekker is nie, of het maak ons kwaad. Miskien vat iemand een van jou speelgoed, een van jou gunsteling speelgoed. Miskien is iemand lelik met jou by die skool, en hulle spot jou gedurig. Miskien voel jy hartseer, omdat dinge nie altyd gebeur so wat ons wil hê dit moet nie. Miskien verander dinge by die huis en ons hou nie daarvan nie. Maar Josef se storie leer vir ons, ek kan nog steeds op God vertrou, want God is by my. Sê gou, ek kan op God vertrou, ek kan op God vertrou. Dis reg, Josef se lewe het baie later baie verander. God het hom gehelp, God het hom voorberei, en eendag, baie lank nadat hy verkoop is, het God vir Josef gebruik om baie ander mense te help, selfs sy eie familie wat met hom lelik was. So, kom ons kyk gou weer na daai vers, dis Genesis 50 vers 20, dit sê, julle het kwaad teen my beplan, maar God het dit ten goeie gebruik. Maatjies, selfs wanneer iets moeilik is, kan God nog steeds dit in iets goed verander. Onthou dit altyd. So hierdie week, as jy terug gaan skool toe, en miskien is daai maatjie weer lelik met jou, onthou. Sê vir jouself, God is by my, en ek kan hom vertrou. Ek weet, hy bly getrou. Reg so? God is by my, ek kan hom vertrou, en ek kan glo dat hy alles gaan uitwerk, soos wat dit moet. Nou gaan julle lekker saam met die tannies gesels in die klas, en julle gaan iets lekker doen, om julle te herinner aan Josef se storie. Reg so? Sien julle volgende keer!